Goeiedag, ek is Roan van Tonner van Meerkat Online Auctions. Baie welkom by ons app. Ek wil net vandag wys hoe werk hy. As jy hom oopmaak, lê al jou opkomende veilinge hierso. Jy kan deurgaan. Die eerste ding is jy gaan hier onder by profile, edit profile, vul al jou besonderhede in. Druk update. Profile updated. Gaan jy weer onder by auctions, eerste veiling gaan jy in, baie belangrik hierso, jy moet registreer indien jy sal wil deelneem aan die veiling, hy moet vir jou in groen wys registered. Gaan in by lot 1, hier is die beskrywing van die lot, Bonsmara kruise 23, gemiddelde gewig 265, minimum en maximum, en waar hulle loop, 15 kilos buite Potch, enige besonderhede oor die diere. Hier kan jy ook die gebruik maak van die share funksie, wat jy kan WhatsApp, Facebook, e-mail, print. Hier is die foto's, wat jy kan blaai, jy kan zoom. En dan is hier so die video. En hom ook dwars draai. Dit is net 'n vinnige videokie. En dan, indien jy sou belangstel in hierdie lot, klik jy op die bidding. Hulle lê so langs mekaar info, bidding. Jy kan hier sien as hy nog toe. Indien ek 'n bod wil insit, gaan hy vir my wys. Hy is nog toe, bidding for lot not open. Daar kan jy sien, hy maak oop in 36 sekondes. Baie belangrik, hierso staan hold to bid. Dit is 'n veiligheidsmechanisme wat ons ingebou het. Jy kan nie 'n bod insit, jy moet hom inhou. As jy per ongeluk aan hom raak, vat hy nie 'n bod nie. Jy kan ook, as daar enige tegniese hulp nodig is, op die support knoppie onderdruk. Hierso is telefoonnommers wat jy kan bel. Jy kan druk op die nommer en hom skakel. Jy terug gaan na auctions toe. Kan jy nou sien, hy tel nou af vir 40 sekondes. Daar het hy nou 'n bod ingesit. Die rooi knoppie beteken die reserve, jy het nog nie die reserve bereik nie. Sit ek 'n bod in. Jy sal sien die prys is R25.25. Ons sit dit in per kilogram. As dit by die stoetveilings is, ander veilings, dan gaan jy per kop bie. Terwyl hy so aan die gang is, kan jy nog steeds teruggaan, jy kan nog steeds gaan kyk, current bid, jy kan nog steeds na helemaal uitgaan en na die ander veilings gaan kyk, terwyl hy aan die gang is. Hy hou aan net loop, daar kan jy sien die tyd. Klik jy weer op hom, en op die biddingskerm. Nou is hy oranje, wat beteken ek is baie naby aan die reserveprys. Die reserve is bereik. Hy is groen, so as hy toeslaan op my, weet ek ek kry hom. Soos julle kan sien ook, hy is in groen, wat beteken dit is my bod. Hieronder gaan julle nou sien by die profiel, jou gemiddelde pryse en jou gemiddelde gewig. Laat hy net toemaak. Vijf, vier, drie, twee, een. As hy, ek het hom nou gewen, hy staan automatisch oor na lot 2 toe, hy maak oop in 35 sekondes, so ek kan gauw gaan kyk, hoe lyk lot 2, die beskrywing van die diere, die foto's, precies dieselfde, kan deurgaan al dieselfde proses, jy klik op die bidding, terwyl ek wag, my profiel hier soos, wat kan sien, 23, gemiddelde gewig, totale gewig, gemiddelde prys en totale prys. Dan by purchase lots,
Klik jy, lot 1, klik jy net op hom, as jy wil bel om hulle te gaan laai. Gaan terug by auctions, daar is nou net een bot ingesit, wat het Henio nou een bot ingesit, sit Roan weer een bot in, soos julle kan sien, wys jy daar winning bid, met die goue icon beteken is myne gewees, as ek hom nie gekry het nie, sal hy nie die goue icon wys nie. Ek wil julle net gou wys, hoe lyk dit, as dit 'n subject to confirmation is. 5, 4, 3, 2, 1. Nou is die reserveprys nie bereik nie, so gaan by my profile, sien daar so STC, jy kan bel en sê na die tyd of wat is die reserveprys, verder onderhandel. Hier so is my gemiddelde pryse. En ja, dis dit. Baie dankie en lekker bier.